Vandag leer ons van die buffel. Buffels is nie net sterk nie, maar hulle werk saam soos 'n span. Kom ons leer meer van hierdie ongelooflike dier. Afrika buffels het geboë horings wat in die middel bymekaar kom om 'n skild te vorm wat 'n baas genoem word. Dit word gebruik vir verdediging en oorheersingsgevegte. Buffels is net soos beeste, herkouers en tropdiere. Dit beteken hulle wy en beweeg in 'n groep. Buffels is baie sosiaal en gebruik die veiligheid van die groep om roofdiere te vermy. Buffels het daagliks water nodig om die gras wat hulle eet te verteer. Daarom sien 'n mens dikwels troppe buffels naby rivierlope of watergate. Buffels het uitstekende geheue. Hulle onthou gevaarlike plekke en mense en vermy dit dan in die toekoms. Buffels kan baie goed swem. Hulle steek gereeld riviere oor tydens migrasie of op soek na nuwe weivelde. Ons sien gereeld die renostervoeltjie op die buffel. Die voeltjie eet bosluise en ander parasiete van die buffel se vel af. So 'n wederwysige voordelige verhouding tussen verskillende organismes word simbiose genoem. Buffels kan tot 56 km/h hardloop. Dit is vinniger as die vinnigste mens op aarde. 'n Koei is dragtig vir 11 maande en het gewoonlik net een kalf op 'n slag. Buffelkalfies is baie afhanklik van hulle ma's. Die kalf loop binne 'n paar uur na geboorte en drink melk vir minstens 6 maande. Buffels gee nie maklik pad nie. Hulle sal eerder terugbeklei as om te vlug. Die trop sal maklik 'n hele trop leeu's aanval en selfs doodmaak as die leeu's een van hulle bedreig. Buffels gebruik modder om af te koel. Modderbaddens help hulle om bosluise en vliee weg te hou. Het jy geweet, Dagga Boys is die bynaam vir ouer buffels wat uit die groep geskop is? Die woord Dagga is oorspronklik 'n Zulu woord wat modder beteken. En daar het julle dit. Die buffel is nie net groot en sterk nie, maar ook slim en sosiaal. Dankie dat julle saam gekyk het.